Die boodskap, Eksodus hoofstuk 21. Die boek met die reëls vir hulle wat aan God verbind is. Gee die volgende reëls vir my volk aan wie ek my verbind het. Reëls vir die mense wat as slawe werk. As 'n Hebreëse man soveel skuld gemaak het dat jy dit vir hom moes betaal, moet die man 6 jaar lank sonder betaling vir jou werk. Hy is dan jou slaaf. In die 7de jaar moet jy hom vrylaat. Hy skuld jou dan niks verder nie. As hy nie getroud was toe hy by jou begin werk het nie, maar intussen getrou het, moet jy net vir hom vrylaat. As hy aan die begin al reeds getroud was, moet jy sy vrou saam met hom laat gaan. As die persoon vir wie hy slawewerk doen, vir hom 'n vrou gegee het in die tyd dat hy by hom gewerk het en hy het kinders by die vrou gehad, moet hy sonder hulle vrygelaat word. Die vrou en haar kinders moet by die eienaar bly. Hulle behoort aan hom. As die man wat as slaaf gewerk het reguit sê, ek hou van my baas en ek is lief vir my vrou en my kinders, ek wil nie vrygelaat word nie, moet die eienaar saam met hom na die Here se plek toe gaan. Hy moet hom daar teen 'n deur of deurkusyn laat staan en met 'n else gaatjie in sy oor maak. As hy dit gedoen het, bly daardie man vir die res van sy lewe sy slaaf. Wanneer iemand so diep in die skuld raak dat hy sy dogter moet verkoop om slawewerk te doen, word sy nie soos manlike slawe na 6 jaar vrygestel nie. As haar eienaar nie met haar wil trou nie, breek hy sy ooreenkoms met haar. Hy moet haar dan verkoop. Hy mag haar egter nie aan iemand anders van 'n ander volk verkoop nie. As hy haar gekoop het om met sy seun te trou, mag hy haar nie langer behandel asof sy 'n slaaf is nie. Sy word vir hom soos sy eie dogter. Indien hy egter wel self met haar getrou het en later 'n tweede vrou ook trou en sy word dan sy tweede vrou, mag hy nie ophou om vir haar te sorg en by haar te slaap nie. As hy enige van hierdie dinge nie doen nie, het sy die reg om vry weg te gaan. Daar hoef dan nie 'n enkele sent vir haar betaal te word nie. Oortredings waarvoor iemand doodgemaak kan word. As iemand 'n ander persoon so beseer dat hy daarvan doodgaan, moet hy self doodgemaak word. As hy dit nie van vooraf beplan het nie, maar hom in die hitte van die stryd seer gemaak het, sal ek 'n plek gee waarheen hy mag vlug. Wanneer iemand 'n ander koelbloedig doodmaak, moet hy weggevat word om opgehang te word, selfs al het hy na die altaar gevlug en daar gevra om vergewe te word. Iemand wat sy ouers beseer, moet doodgemaak word. As een mens 'n ander mens steel, of dit nou is om daardie persoon vir geld te verkoop of hom as 'n slaaf aan te hou, is hy met die dood strafbaar. Selfs minagting vir ouers is met die dood strafbaar. As twee mans aan die beklei raak, kan dit gebeur dat die een die ander een met 'n klip of met sy vuis slaan sodat hy in die bed beland. Dit kan gebeur dat hy nie daarvan doodgaan nie, maar met 'n kruk moet loop tot hy weer regkom. As dit gebeur, moet die persoon wat hom geslaan het, hom vergoed vir die tyd wat hy siek was en vir hom sorg tot hy weer gesond is. As iemand sy manlike of vroulike werker so met 'n stok slaan dat die slaaf doodgaan, moet daardie persoon gestraf word. As die slaaf dit oorleef en nie binne 'n dag of 2 doodgaan nie, is dit in orde. Die man besit tog immers die slaaf. Vergoeding van die gelyke waarde. Twee mans kan miskien met mekaar beklei. Terwyl hulle veg, kan een van hulle teen 'n vrou stamp wat swanger is, sodat sy daardeur haar baba verloor. Die man wat haar die baba laat verloor het, moet dan skadevergoeding betaal. Haar man sal 'n eis instel. Daar moet dan onderhandel word oor die bedrag wat betaal moet word. As hy skade veroorsaak het wat vir altyd sal bly, moet hy daarvoor baie geld betaal. As sy doodgaan, sal hy met sy eie lewe moet betaal. 'n Oog se skade moet met 'n oog goed gemaak word. As daar 'n tand uit is, moet hy een van sy tande laat uithaal. 'n Hand se skade moet met 'n hand betaal word. 'n Voet met 'n voet, 'n brandplek met 'n brandplek, 'n wond met 'n wond en 'n kneusplek met 'n kneusplek. As 'n eienaar sy slaaf of slavin op die oog slaan en die slaaf kan nie meer daar uit daardie oog uit sien nie, moet die eienaar die slaaf laat vrygaan om die skade van die oog goed te maak. Ook net so wanneer hy sy manlike of vroulike slaaf se tand uitslaan, moet hy daardie persoon vrylaat om so vir die tand te vergoed. Gevaarlike diere. As 'n bil toevallig 'n man of 'n vrou met sy horings doodstoot, moet die bil dadelik met klippe doodgegooi word. Sy vleis mag egter nie geëet word nie. Die eienaar van die bil hoef ook niks verder te betaal nie.
As daar egter al van tevore vir die eienaar gesê is dat sy bil sulke neigings het en hy niks daaraan gedoen het nie, moet hy saam met die bil doodgegooi word wanneer die bil 'n man of 'n vrou dood veroorsaak. As dit miskien kan gebeur dat die familie bereid is om geld vir hulle familielid se dood te vat, kan hy bly lewe, maar hy moet die volle bedrag aan hulle betaal. Selfs al het die bil 'n seun of 'n dogter doodgestoot, bly dit tog nog presies dieselfde. Indien die bil 'n manlike of vroulike slaaf doodgemaak het, moet die eienaar van die slaaf 40 gram silwer kry. Die bil moet in elk geval nog met klippe doodgegooi word. As iemand 'n put vir water grawe en hy sit nie 'n deksel daarop nie, of hy los die put oop en 'n bees of 'n donkie val daarin, moet die man wat die put gegrawe het vir die eienaar van die dier skadevergoeding betaal. Nadat hy hom betaal het, mag hy egter die karkas van die dier hou. As iemand se bil iemand anders se bil doodmaak, moet die lewendige bil verkoop word. Die geld moet dan tussen die twee eienaars verdeel word. Hulle moet ook die karkas van die dooie bil tussen mekaar verdeel. As almal egter geweet het dat dit 'n bekleierige bil was en sy eienaar het niks daaraan gedoen nie, moet hy die eienaar van die dooie bil vir die hele bil vergoed. Hy mag die dooie bil vir homself vat.